Hartelijke goeiemôre. Baie baie dankie dat jy ingeskakel het by ons online platform. Dis vir my 'n groot en 'n spesiale voorreg om jou te kan groet in die wonderlike naam van die Here Jesus Christus. Ek wil vir jou vanmôre hierdie scenario skep. Veronderstel Jesus staan nou reg voor jou. En hy vra vir jou. Nie vir jou familie nie, hy vra vir jou een vraag. Hy vra die vraag: "Hoe sou jy jou verhouding met hom kan definieer?" Met ander woorde, hoe sou dit gelyk het as jy dit in woorde moes vertaal het? Hoe sou dit wees? Wat sou jou antwoord gewees het? Ek dink ek en jy spring dadelik tot die eenvoudige antwoord om te sê ek is lief vir die Here, ek volg hom, hy's in my lewe en dit is hoe ons maar die verhouding beskryf. Maar wat as hy vir jou die vraag vra, wat beteken die woord Jesus vir jou? As jy baie eerlik gaan kyk in jou hart, as jy baie eerlik vir jouself hierdie vraag vra, hoe sou jou antwoord geklink het? Dalk kyk jy na hierdie video en jy sê, ag, jy vra vir jouself die vraag af en jy antwoord baie eerlik en dit klink dalk so: dat ek ken vir Jesus wanneer ek deur krisisse gaan. Nou, ek weet ek het al deur krisisse gaan en die heel eerste ding wat ek doen is ek hardloop na die Here toe, want hy sal my kan uithelp uit die krisis uit. Maar jy sien baie keer dan gebruik ons net die Here sy naam wanneer ons in die moeilikheid is en wanneer hy ons uit die moeilikheid uit moet kry, wanneer ons krisisoomblikke in ons lewens beleef. Daar klink jou eerlike antwoord vanmôre so, dat jy kom kerk toe, jy kom elke tweede week kerk toe of een keer 'n maand kerk toe, jy's okay, jy weet van die Here Jesus Christus, jy leer van hom, jy hoor van hom, maar jy's nog nie op daai punt wat jy sou sê, jy het jou hele lewe oorgeskakel en jou hele lewe oorgegee aan die Here Jesus Christus nie. Jy het nog nie by daai punt gekom waar jy totaal oorgee nie. Of daar klink jou antwoord so: ek sien Jesus daar ver. Hy sal nie belangstel in my nie. Hy sal nie so 'n persoon soos ek kan lief hê nie. Andre, ek het te veel foute gemaak. Ek het 'n verskriklike verlede. Ek kry self skaam vir my verlede. Hoekom sal die Here my kan lief hê? Hoekom sal hy my kan vergewe? So nee, ek weet wie Jesus is en ek erken dat hy is God Almagtig, maar ek het nie 'n verhouding met hom nie. Ek wil vir jou 'n verhaal vertel vanmôre van 'n jong seun wat nogal redelik okay groot geword het. Hy het geen besonderse probleme gehad nie. Maar iewers in sy lewe in sy jong dae, daar iewers skielik 'n groot leemte in sy lewe gekom en sy hart gekom. 'n Groot leemte wat hy nie kon vul met aardse dinge nie. Hy het gedink hy kon dit vul met aardse dinge. Hy het na allerhande goed nagejaag. Hy het aanvaarding gesoek, hy het liefde gesoek die verkeerde plekke. Hy het 'n plek gesoek waar hy net kan behoort. En om hierdie goed te kry, om hierdie leemte te probeer vul, het hy allerhande slegte goed gedoen. Verkeerde goed, verkeerde besluite, verkeerde vriende, verkeerde geselskap. En hierdie dinge wat hy gedoen het, of hierdie dinge wat hy toegelaat het in sy lewe, het al hoe meer 'n houvas op hom begin kry. Al hoe meer begin hom in 'n dieper gat om in te stoot en waar hy nie kon uitkom nie. Maar weet jy wat, vriende, al het hy drank probeer, al het hy allerlei ander slegte goed ook probeer, kon daar die goed nooit die leemte vul nie. Vir 'n oomblik het die drank dalk sy probleme opgelos, vir 'n halfuur, 'n uur, of dalk die volgende dag, want ek dink hy sit met 'n hoofpyn dan. Maar vir 'n oomblik het hy gedink, nee, daai leemte is gevul, hy het nie nodig om nou weer te gaan soek nie. Net tot die volgende dag, wanneer hy weer opstaan en hy weer by 'n punt kom waar hy sien hy het hierdie massiewe groot leemte in sy lewe. Op 'n stadium het hy al hoe dieper en al hoe meer en verder weggedryf en hy het homself verloor in hierdie proses. Hy het sy identiteit verloor, hy het sy waardestelsel verloor, dit waarvoor hy gestaan het hy verloor en die wêreld het vir hom gesê wie hy moet wees. Die wêreld het vir hom 'n prentjie geskep van hoe hy moet wees, wat hy moet sê, hoe hy moet optree, wat moet hy doen om in te pas in hierdie samelewing, om 'n plek te kry waar hy behoort, om hierdie valse liefde te kan ervaar. Hierdie pad wat hy gestap het, het op 'n stadium gekom in sy lewe waar hy stoksiel alleen gesit het. Geen vriende nie, geen liefde nie, verlore, stikkend, totaal en al gebroke, geen identiteit nie, weet nie wie hy is nie en gevoel het dat hy absoluut niks is nie.
Hierdie verhaal laat my nogal dink aan die gelykenis wat Jesus vertel in Lukas 15. Sou jy saamstem? En ek wil graag hê ons moet gou vinnig daardeur lees as jy my sal toelaat. So as jy jou Bybel het, gryp hom gou naby en kom ons lees die woord van die Here. Lukas 15 vers 11 tot 24. 'N man het twee seuns gehad. Die jongste seun het vir sy pa gesê: "Ek wil my deel van die boedel nou hê, eerder as om te wag dat pa doodgaan. Ek kan nie wag dat pa doodgaan nie. So ek soek nou my geld, ek soek nou my besittings, ek soek nou my erfdeel." Die pa toe ingestem om sy goedes en sy twee seuns verdeel. Dit is liefde, vriende. 'N paar dae later het hierdie jonger seun al sy besittings en geld omskep, na 'n ver land gereis en daar al sy geld verkoos in uitspattige lewe. Teen die tyd dat sy geld opgeraak het, het 'n groot hongersnood oor die land gekom en hy het begin honger ly. Hy kry toe werk by 'n plaaslike boer en die het hom die veld ingestuur om varke op te pas. Kan jy jouself indink? Die seun het so honger geword, dat selfs die pele wat die varke gevreet het, vir hom smakelik gelyk het, vriende. Maar niemand het enigiets vir hom gegee om te eet nie. Ek dink dit is op hierdie punt in sy lewe waar hy besef het, dat hy het niks nie, en hy is niks nie. Sy leemte en die honger was nie vir kos nie, was nie vir daai varkpele gewees nie. Nee, vriende, dit was iets groters gewees. Kos kon nie daar die honger, daar die leemte in sy lewe vul nie. Alleen, verlore, gebroke, groot honger, geen identiteit nie, liefdeloos, vuil, vol foute en 'n massiewe leemte het in sy lewe ingekom. Hy het daar gesit alleen. Klink het nie bekend nie, klink soos die verhaal wat ek vir jou nou gaan vertel, wat ek vir jou vroeër vertel het. Die verhaal gaan verder. Hy sê toe hy uiteindelik tot sy sinne kom, het hy vir homself gesê: "By die huis het selfs die gehuurde werkers meer as genoeg kos en hier is ek besig om van die honger dood te gaan. Ek sal teruggaan na my pa toe en vir hom sê: Pa, ek het gesondig teen die hemel en teen pa. Ek is nie langer werd om pa se seun genoem te word nie. Ek verdien nie om pa se seun te wees nie. Neem my asseblief in diens as 'n gehuurde werker." Daarop het hy teruggegaan na sy pa toe. En hierdie is vir my die mooiste en die spesiaalste gedeelte in hierdie verhaal. En toe hy nog ver weg was, toe die seun daar ver aangeloop kom, het sy pa hom gesien aankom. En dit beteken sy pa was op die uitkyk gewees. Sy pa het hom gesoek. Sy pa daai verwagting gehad dat sy seun weer sal terugkom. Oorweldig met liefde en deernis het hy na sy seun toe gehardloop, hom omhels en hom gesoen. Sy seun het vir hom gesê: "Pa, ek het gesondig teen die hemel en teen pa. Ek is nie langer werd om pa se seun genoem te word nie." Maar sy pa sê vir die bedienders: "Gou, bring die mooiste mantel in die huis, trek dit vir hom aan, kryf hom 'n ring in sy vinger, want dit is status, en sandale aan sy voete, en slag 'n vet gemaakte kalf. Ons moet fees vier, want hierdie seun was dood en hy het nou teruggekeer na die lewe. Hy was verlore, maar nou is hy gevind." Hulle het toe begin fees vier. Vriende, jy sien drie baie kerndinge of goedjies wat uitstaan vir my uit hierdie verhaal. Die drie kerndinge uit Jesus se gelykenis wat ek glo hy vir my en vir jou vanmôre wil openbaar. Drie eienskappe eintlik van God, wie hy werklik is. Drie uiterse intieme dinge wat hy vanmôre vir jou en vir my wil bied. En dit is hierdie volgende drie. Eerstens, Jesus bied vir my en vir jou volmaakte liefde. Volmaakte liefde. Vers 20 in Lukas 15, daarop het hy teruggegaan na sy pa toe, en toe hy nog ver weg was, het sy pa hom gesien aankom. Oorweldig met liefde en deernis, het hy na sy seun toe gehardloop om omhels en hom gesoen. Hoe wonderlik is daardie liefde nie. Daardie liefde het nie veroordeel nie. Daardie liefde het nie gehaat nie. Daardie liefde was op die uitkyk gewees. Daardie liefde was gereed om sy seun terug te aanvaar en om te omhels en om te soen, oorweldig met liefde en deernis. Vriende, kan ek vir jou vanmôre vra, besef jy vanmôre dat God het jou ongelooflik lief? Besef jy dit vanmôre? Jy wat na hierdie video kyk, God het jou so oorweldig lief. Hy het 'n deernis in sy hart vir jou. Sy hart bloei liefde vir jou. As dit nie so was nie, sou hy nie sy seun gestuur het vir my en vir jou om op daardie wrede kruis sy lewe af te lê nie. Dit is wie God is. God is liefde. Hy loop oor met liefde.
Dit is wie hij is, dit is zijn karakter. Een anonieme persoon heeft gezegd: God het ons lief, niet over wie ons is nie, maar over wie hij is. Dit is deel van zijn DNA, dat hij liefde is. Hosea 11 vers 8 sê, hoe kan ik jou prijs gee, Israël? Hoe kan ik jou laat vaar? Ek kan dit niet oor my hart kry nie, my liefde brand te sterk. Dis soos daar die pa wat sê, ek kan nie net my seun afskryf nie. Ja, hy het vir my gesê, ek is dood vir hom. Ja, hy het al my besittings gevat. Ja, die erfdeel gevat en weggetrek van my af. Hy het my nie werkelijk lief nie, hy het my verstoot, hy het my verneder vir my familie, hy het al hierdie slechte dinge gedoen, maar ten spuite van dit, ten spuite van al die ongerechtigheid wat daar plaasgevind het, het die Here gesê, ek is nog steeds lief vir jou. Het hierdie pa vir sy seun gewag en vir sy seun uitgekyk, totdat die dag gekom het, waar hy sy seun gesien het. En wat het hy gedoen? Hy het hier daar een kant gestaan en gesê, ja, jy het foute gemaak, kom nou, laat ek maar 'n bietjie jou pak slaag gee. Nee, hy het sy sandale uitgetrek, hy het na sy seun toe gehardloop, om hom omhels, om hom gesoen. Geweldig, oorweldig met liefde en deernis vir sy seun. Vriende, Romeine 8 vers 38 tot 39 sê hierdie woorde, hiervan is ek oortuig en ek glo dit vanmôre dat jy is net so oortuig. Geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of krag of hoogte of diepte of enige iets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Ek hoop jy het saam met my gelees. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here vir my en vir jou. Besef jy dit? So eerstens, God bied vir ons liefde. Hy bied vir ons liefde. Tweedens, Jesus bied vir ons genade. Vers 21 en 23 in Lukas 15. Sy seun het vir hom gesê, pa, ek het gesondig teen die hemel en teen pa. Ek is nie langer werd om pa se seun genoem te word nie. Vriende, wanneer ek en jy voor daardie kruis kom, en wanneer ons God innooi in ons levens, ek en jy verdien nie daai genade nie. Ek en jy verdien nie daai liefde nie. Ek en jy verdien nie daai aanvaarding nie. Ons is gebroken, ons is stikkend, ons is verlore, ons is gevul met sonde, ons is gevul met vuilheid van die wêreld. Maar God is so getrou, so liefdevol en so vol genade, dat wanneer ons na hom toe kom, vergewe hy ons sondes en hy bied vir ons genade. Dit laat my dadelijk dink aan Romeine 3 vers 23 tot 24. Die seun in Lukas 15, die seun gaan na sy pa toe, hy sê, ek is nie langer werd om 'n seun van pa te wees nie, ek sal 'n gehuurde werker wees. Maar sy pa het hom nie eens geantwoord nie, sy pa die bediendes in die werk gestel en gesê, kry 'n vetgemaakte kalf, ons gaan feestvier, kry 'n ring, 'n sandale en 'n mantel, kry al hierdie dinge, want 'n seun het teruggekom. Maar dit laat my dink aan, dadelijk in Romeine 3 vers 23, hy sê, almal het gesondig en het die deel van die heerlijkheid van God nie. Almal het gesondig, ek het foute, ek maak tot vandag foute, vriende, ek het julle al baie teleurgestel, maar ons het 'n verlede, ons maak foute, ons is menslik, maar ons verdien nie die heerlijkheid van God nie, maar hulle word, sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek, vanweer die verlossing van Jesus Christus. Dit is genade, vriende. Ons is uit genade gered, nie uit werke nie. Ek en jy kan die mooiste goed doen, ons kan nie sonde in ons lewens hê nie, ons kan uitreik na die armes toe, ons kan hoeveel geld in die bediening instoot, maar as ons nie op daai punt gekom het, wanneer ons Godse genade aanvaar in ons lewens nie, weet ons nie wat genade is nie. Genade, dat God ons vry maak van ons ongeregtigheid. Met ander woorde, dit is daar die oomblik wanneer ons besef, ons het niks nie, ons is niks nie, sonder Jesus Christus in ons lewens nie. Dit is op daar die oomblik waar God met ons ontmoet, waar ons is, in ons swakhede, in ons ongeregtigheid. Dit is daar waar ons uittrek, uit die varkpele uit, uit die varkkos uit, uit die varkhok uit. En hy sê vir jou, dat ek wil my genade in oorvloed vir jou gee. Weet jy al hierdie genade ontmoet? Hebreërs 4 vers 16 sê, kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon toe, sodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so op die regte tyd gered kan word. Nuusflits, vriende, nuusflits. 'N groot nuusflits. Dit moet eintlik op die voorblad van die koerant wees. Jy kan nie agteroor sit en dink Jesus moet maar net kom en jou kom skoon was nie. Jy moet opstaan en sy aangesig soek, vriende, met jou hele hart, met jou hele wese. Net soos die seun uit die varkhok opgestaan het
en na sy pa toe gegaan het, so word dieselfde verhuis van my en vir jou. Staan op uit jou varkhok, my liewe boetie en sissie, staan op en beweeg na God toe, draai jou gesig na God toe en gaan soek sy aangesig. God is op die uitkyk vir jou. Die keuse is joune. Maak dit. Moenie langer uitstel nie. Voor jy weet, is het te laat en het die varken jou opgevreet. Moenie daar bly nie. Besef dat ons het God nodig. Staan op uit jou varkhok uit en beweeg na God toe. Laaste ding wat Jesus vir ons bied uit Lukas 15 uit. Jesus bied vir ons vergifnis. Nou, vergifnis is een moeilike woord. As jy die woord bietjie gaan opsplit en jy deel hom so in drie gedeelte, is die woordjie in die middel gif. Nou, wanneer ek nie iemand wil vergewe nie, dan sit ek met die gif. Dis asof ek die gif drink en ek hoop daar aan 'n persoon gaan dood. Die gif vernietig my en jou wese in ons binnenkant. Dit bring hierdie bitterheid in ons levens. Ek en jy moet op 'n plek kom waar ons vergewe. Jesus bied vir ons hierdie vergifnis aan. Hy gee vir ons hierdie geleentheid om nuut te word, om 'n nuwe lewe te ontvang. Vers 24, ons moet fees vier, want hierdie seun van my was dood en hy het nou teruggekeer na die lewe. Hy was verlore, maar nou is hy gevind. Toe het hulle begin fees vier. Louis S. het gesê, vergifnis is die eerste gawe van genade. Vergifnis. Dis wat Jesus gedoen het aan daardie kruis. Ek kan nie myself indink waardoor hy moes gaan nie. Waar hy geslaan was, gespoeg was, verneder was, gespot was en sleg gesê was. Net alles het gedoen vir my en vir jou. Want hy is lief vir ons. Nehemia 9 vers 17 sê, U is God wat vergewe, genadig, barmhartig, langmoedig en vol liefde. Kolossense 2 vers 13 tot 14 sê, God het julle echter saam met Christus lewend gemaak, deurdat hy ons al ons sondes vergewe het. Hy het die skuld bewys met sy eise teen ons tot niet gemaak. Deur dit aan die kruis vas te spyker, het hy dit vergoed weggeneem. Wat is die dinge in jou lewe wat God teen daardie kruis vas te spyker het? Het jy al gedink daaraan? Jy sien, want ek en jy sit baie keer in die varkhok en ons dink dat ons kan nie hier uitkom nie. Dis gerieflik soms, ons kla op die kere oor ons omstandighede, ons kla oor waar ons is in die lewe, ons kla waar ons is in ons verhouding met die Here, maar ons het nog nie op daai punt gekom waar ons ongeregtigheid, ons sondes aan daardie kruis saam met Jesus vasgespijker het nie. Uit genade is ons gered, nie deur ons eie te doen nie, vriende. Wanneer ons na God toe kom, ons ongeregtigheid bely, is hy vol liefde, genadig en regverdig om ons sondes weg te neem van ons af. Jesaja 1 vers 18 tot 19 wil ek mee afsluit. Hy sê hierdie woorde, kom nou en laat ons die saak uitpraat. Kom nou, moenie meer uitstel nie. Moenie meer daar gaan bly in jou varkhok nie. Kom ons maak nou, kom ons praat die saak nou uit, sê die Here. Maak nie saak hoe diep die vlek van jou sondes is nie. Maak nie saak hoe vuil jy is van die ongeregtigheid nie. Ek kan het verwyder. Ek kan julle so skoon maak soos sneeu wat pas gevaal het. Selfs al is die vlek so rooi soos purper, ek kan julle wit maak soos wol. Dis 'n geleentheid tot 'n nuwe lewe, vriende. Wat van jou vanmôre? Besef jy hoe baie God jou lief het? Besef jy dit vanmôre? Besef jy hoe groot is sy genade vir my en vir jou? Besef jy dat jy nie langer hoef vasgevang te wees in jou sonde nie, met ander woorde jou varkhok nie, en dat die God jou wil vrymaak en jou nuut maak. Hy gee vir jou daai uitnodiging. Hy sê, kom na my toe. Kom na my toe. Besef jy dat God jou 'n nuwe lewe bied? Alles het nuut geword. Kyk, die ou dinge is in die verby. Alles het nuut geword. Vanoggend se verhaal waarmee ek begin het, dit was my verhaal gewees. Dit was my verlede gewees. Dit is waardeur ek as ander gegaan het. Maar jy sien, vriende, ek het die besluit gemaak. Ek het die besluit gemaak. Ek het die keuse gemaak. En ek het vir Jesus gekies. Maak nie saak wat nie. Hy het my verlede verander in iets moois. Hy het 'n vloek verander in 'n seën. So vanoggend praat ek nie met jou as dominee Andrei of julle leraar van Nuwe Lewe Gesinskerk nie. Ek praat met jou vanmôre as Andrei, as 'n wedergeboorte kind van die Almagtige Vader. Ek het die keuse gemaak om Jesus te volg. Ek het die keuse gemaak om alles vir God te gee. En dit sluit in my foute,
Dit sluit in mijn verleden. Dit sluit in mijn zonde. Dit sluit alles in voor mij. Ik heb daar die keuze gemaakt. Ik sta vanochtend hier voor jullie. En ik kijk in die camera in. En ik wil zo graag in je oor kijken vanmorgen. Ik wil zo graag in je oor kijken vanmorgen. En ik wil rechtig dit kom bely vanmorgen. Dat ek is in een diepe afhankelijkheid van die Heere God. Ik kan niet zonder omgaan. Nie. Ik is niks zonder God. Nie. Ek is niks zonder God. Nie. Wie is jij? Wie is jij? So ek wil je vanmorgen vragen en ek wil afsluit. Wil jy nie die besluit maak nie? Daar waar jy is, in jou kantoor, in jou kar, op pad werk toe, by jou huis, waar ook al jy is, wil jy nie die besluit maak nie? Kies jy vir Jesus, of gaan jy kies om in die varkhok te bly? Dit is jou keuse om te maak. Het gaan nie oor jou verlede nie, het gaan nie oor hoe jy begin het nie. Het gaan oor hoe jy eindig, saam met die Here Jesus Christus. Die besluit om jou verlede, jou varkhok op te los, en op te staan en naar God toe te draaien. God is op je uitkijk. Hij zoekt naar jou. En hij ziet met verwachting uit om je te omhelzen met een liefde, met een onfeilbare liefde wat oorloopt en met deernis in zijn hart. Maak je besluit. Ons weet niet of ons nog vanmiddag het niet, of morgen het niet, of oormorgen het niet. Maak je besluit. Kom ons bid saam. Vader, ons dierbare Heer en Vader, baie dankie vir u woord. Dankie dat wanneer ons tyd spandeer in die woord, dat u soveel waarhede kom openbaar in ons levens. Dankie dat ons kan leer uit ons verlede uit. Dankie dat ons kan leer uit Lukas 15 uit van hierdie verlore seun, wat daar die besluit gemaakt het en met daar die vrymoedigheid teruggegaan het na sy pa toe. En hy het geweet dat hy verdien dit nie om weer een seun te wees nie. Maar toe hy daar die besluit maak en opstaan en na sy pa toe gaan, het sy pa na hom gesoek. Sy pa was op die uitkijk geweest en sy pa het na hom toe gehardloop met liefde en deernis. En ons weet dat wanneer ons vanmore terugdraai na u toe, maak nie saak of ons 2 jaar terug het ons een besluit gemaakt om u te kies nie en ons het daar ook weggedraai nie, as ons vanmore opnieuw weer die besluit maak om te sê, ek draai terug na u toe. Ek los my vark ook achter. En ek draai na u toe, weet ons, dat u ons sal ontmoet, u sal na ons toe hardloop, soos wat daar die pa toe gehardloop het, u sal ons omhels met die liefde, met die genade, met die vergifnis, en u sal ons skoon was van ons ongeregtigheid, van ons vuilheid, en u sal ons weer nuut maak. U wil vir ons een nieuwe leven maak. So my gebed is, Here, vir die mense wat vanmore besluit gemaakt het, o Here, mag u met hulle ontmoet, mag u met hulle ontmoet in die oortreffende trap. Mag hulle u teenwoordigheid en oorvloed nou beleef. En mag hulle beleef hoe u die hemel feesvier oor nog een kind wat huis toe kom. Nog een kind wat die besluit gemaakt het om u te kies. O Here, wat een wonderlijke dag is dit nie wanneer ons daar die keuse maak nie. Mag dit vandag net so speciaal wees. Dankie vir u liefde. Dankie vir u genade en dankie vir u vergifnis. Ons bid het alleen uit genade en alleen uit die wonderlijke naam van die Here Jesus Christus. Amen. En jou by die huis sê saam, amen. Mag jy 'n wonderlijke week hê, vriende. En as jy die besluit gemaakt het, die keuse gemaakt het, ek nooi jou uit. Kom kuier by my hier so by die kantoor. Ek het lekker koffie hier so en ons kan lekker saam gesels. Want ek en jy is deel van diezelfde familie. Mag jy 'n wonderlike week hê. Tot ziens.